Ons sien dan ook dat Amerika het blitsig daarop gereageer en Marco Rubio, die sekretaris van Buitelandse Sake of Secretary of State, het natuurlik onmiddellik verklaar dat Ibrahim Rasool, die ambassadeur, Suid-Afrikaanse ambassadeur, is 'n persona non grata en nie meer welkom in die VSA nie, want geen buitelandse ambassadeur het die reg om 'n aanval op die president van Amerika in Amerika, waar hulle met toestemming van Amerika tuis gaan en 'n ander land verteenwoordig, kwyt te raak nie. So Marco Rubio het beslissend daar opgetree en ek is seker dat die res van die Trump-administrasie het deeglik kennis geneem van hierdie aksie en Mr. Rasool moet uit die aard van die saak binne 72 uur die land verlaat.